Daar kom 'n tyd in ons elkeen se lewensreis wanneer ons dinge moet doen wat buite ons comfort zone is. Wat ons nie regtig gemaklik voel om te doen wat ons weet die wil van die Here is nie, want dit skud 'n bietjie ons binneste. Jy voel dit hier in jou hart en jy het hierdie onrus wat jy weet oor die daar moet meer wees in my geestelike lewe, maar dis veilig hier waar ek nou is. Dis veilig hier op my hoopie. Ons moet baie keer net daai kans vat, want daai kans kan vir jou lewensveranderend wees. Kom ons kyk na Abraham. Abraham was baie gelukkig in die land waar hy was. Hy was tevrede met sy lewe, maar met 'n opdrag van gaan, weg van wat hy ken, weg uit die plek waar hy veilig voel, het sy hele lewe verander. Hy het vertrou, hy het sy geloof getoets, hy het sy God getoets en dit het sy hele geslag verander en vandag ken ons die Here juis as gevolg van Abraham. Genesis 12 vers 1 sê, en die Here het aan Abraham gesê, gaan uit jou land en uit jou familiekring en uit jou vader se huis na die land wat ek jou sal wys. Om te beweeg wanneer alles vir jou skree bly, vra nie selfvertroue nie. Dit vra vertroue in God. Want God wys nie altyd die hele pad nie. Hy wys baie keer net wat jou volgende tree is. En dit moet vir my en vir jou genoeg wees. Hy vra nie dat jy moet verstaan wat hy wil hê jy moet doen nie. Hy vra net dat jy hom volg. Want 2 Korintiërs 5 vers 7 bevestig dit, want hy sê, want ons wandel deur geloof, nie deur aanskouing nie. Die wêreld leer ons om veilig te speel, om jou GPS te vat en jou roete te beplan en om risiko's te vermy en om binne sekere grense te leef. Maar geloof leer ons, daar is nie grense nie. Geloof leef in spronge, in besluitnemings waar jy nie weet of jy gaan vlieg en of jy gaan val nie. Jy weet net God het hierdie een. En jy weet jy gaan nie seer kry nie. Jy weet jy gaan ander kant deurkom, want God laat jou nooit uit sy hand uitgaan nie. Wanneer jy uit die boot klim, weet jy, gaan jy op die water kan loop, want jou God het jou die opdrag gegee. Jou God is daar om jou op te tel as jy begin sing. Wanneer jy 'n kans vir God vat, gaan jy nie alleen nie. God gaan saam met jou. As jy uit jou plek van tevredenheid, van verborgenheid uitstap, in God se pad in, al is dit bietjie teen wie jy is, dan verander iets binne in jou. Psalm 91 vers 11 verseker vir ons, want hy sal sy engele aangaande jou bevel gee om jou te bewaar in al jou weë. God stuur ons nie net roekeloos nie. Hy roep ons met 'n doel en hy sorg dat ons versorg sal wees deur die hele pad. As jy vandag voel jy moet iets doen wat uit jou gewone veilige plek uit is, of jy voel, joh, ek weet die Here wil hê ek moet gaan, maar ek is bietjie skrikkerig, vat die nuwe rigting, vat die onbekende kans, want vrede wag op jou aan die ander kant. En jy gaan in 'n nuwe dimensie van jou geestelike lewe instap. Hemelse Vader, help ons om u stem te hoor. Help ons om te gaan wanneer u roep. Help ons om werklik meer moed aan die dag te lê en meer op u te vertrou en om werklik in te beweeg in dit wat u vir ons beplan. Vader, en gee dat hierdie naweek vir ons 'n naweek van sukses sal wees. Hemelse Vader, en ons bid dat u ons sal bewaar en ons sal vashou en ons eer en verheerlik u naam. Amen.